Nou, praatterapie en algemene life coaching maak hoofsaaklik van 'n top-down metode gebruik. Die berader of die life coach probeer om hierdie drie komponente uitmekaar te trek en te kyk of ek vir jou kan raad gee hoe jy dit anders kan doen. OK. En dis hoekom maar boeke geskryf word oor 21 dae tot nuwe gewoontes, 60 dae om nuwe gedragspatrone te vorm. Is om te fokus op daai gedeelte en sê, kom ons kyk of jy dit kan regkry om aanhoudend nuwe positiewe gedragspatrone te vorm. En dan eventueel dat dit outomaties deel word van jou senuweestelsel. Nou, dit werk. Dit werk slegs as die persoon in 'n omgewing is waar hy nie getrigger word om negatiewe te voel nie. So as my werksomgewing die heeltyd my trigger, want daar's baie stres en daar's mense wat my intimideer en die heeltyd is daar konfrontasie en konflik. En nou wil jy vir my sê ek moet in daai omgewing moet ek nou probeer om anders op te tree. Ek kan dit in die oggend kan ek dit regkry so vir die eerste uur wanneer ek nog vol energie is en ek het nou net opgestaan en daar's 'n emosionele energie, maar hoe minder emosionele energie ek het, hoe minder kry ek dit reg om dit te doen. En so ek kry dalk nog reg om uit te hou tot die middag en dan begin ek mense te vermy, maar as ek by die huis kom, is ek totaal uitgeput en dan moet almal van my wegbly. Jy weet, want die mense by die huis kry dit gewoonlik die slegste. Dan moet almal van my wegbly, want dan het ek geen emosionele energie vir die kinders of my vrou of my man of vir my take by die huis nie, en dan is ek sommer net omgekrap. So as ek nie in so 'n omgewing is nie en ek is die hele tyd in 'n omgewing waar daar nie triggers is nie en nie konflik is nie en daar's nie verantwoordelikhede wat my emosioneel tap nie, dan werk hierdie metode soos 21 dae van nuwe gewoontes en 60 dae om nuwe gedragspatrone te vorm. Dan werk dit. Andersins werk dit nie. Want die oomblik wanneer ek getrigger word en ek gaan in veg en vlug in, sukkel ek om myself emosioneel te reguleer. Ek sukkel om helder te dink. En om dan nog te moet dink, wat moet ek nou weer doen, hoe moet ek optree, is vir my baie moeilik. En siende dat ons land is die land met die tweede hoogste stresvlak in die wêreld, vir 'n land wat nie in oorlog is nie, is daar bitter min mense wat dit regkry. Daar's regtig min mense wat dit regkry. Goeie intensies, wil graag my gedrag verander, sukkel om dit te doen.